Die koning van die groenwoud. Daar was 'n belangrike koning. Hy heet die koning van die groenwoud. Wanneer hy ry, ry hy met 'n groen tram. Wanneer hy by jou verbyry, laat hy 'n lang liggroen walm agter. En dis 'n stink enetjie. Maar dis sy asem wat stink. Hoekom? Wil jy miskien weet? Omdat hy niks hou van tandeborsel nie. O nee, wanneer die tandeborsel dit waag om nader te kom, hou hierdie belangrike koning sy mond dig toegesluit. Nee, hy laat veel eerder die plaak groei, nes mos bo op sy tande. Ooh, die ertwurms krul hulself op rondom elkeen van sy tande. En die goggatjies kry gou vir hulle 'n lêplekkie tussen die gaatjies in sy tande. Toeteroe, kom daar eendag 'n trompetgeskil vanuit die groenwoud. Die varkoorsampioene het genoeg gehad van hierdie groen, onwelriekende woud. Dit stink. Dit was tyd vir verandering. Hulle het die koning geraadpleeg. Hulle het gesoebat vir 'n skoonmaakdag. Hulle het gesmeek vir 'n woudwasdag sodat alles spierwit kon word. Maar eers het die koning geweier. Hy het heeltemal daarteen vasgeskop. Die varkoorsampioene het 'n plan gemaak. Hulle het meer en meer geword. Hulle begin piep klein, maar groei tot groot trosse sampioenblomme. Hulle het 'n aanhoudende dreunsang gedoen. Ons wil skoon maak, ons soek 'n wit woud. Oor en oor het hulle dit gesê. Ons wil skoon maak, ons soek 'n wit woud. Hoe meer die sampioene geword het, hoe harder het die gedreun geword. Ons wil skoon maak, ons soek 'n wit woud. Meer en meer, harder en harder. Ons wil skoon maak, ons soek 'n wit woud. O, dit was 'n oorverdowende lawaai en 'n aanhoudende geneel in die koning se ore. Hy gee toe maar in, net omdat hy dit nie langer kon uithou nie. Nou goed, maak dan die koninkryk spierwit, het hy gesê. Elke kabouter, fietjie, muis en hasie het ingespring. Hulle het fliks gevee en gegrou, geskrob en blink gemaak. En nadat die ergste vuilgoed per kruiwa weggeneem is, het die fietjies met hul towerstaffies die spierwit tandepasta kom aansmeer. Tringeling! En die woud was skitterblink. Selfs die koning se tande is met towertandepasta gepoets. My mond, het die koning gesê. Dit proe na kruisement en nie na my eie mond nie. Bring die knoffel, ek verlang na my gunsteling smaak. Maar koning, het die wit varkoorsampioene begin protesteer. Hierdie knoffel sal gou weer ons witte woud in stink groenwoud laat verander. Helaas, die koning wou niks hoor nie. Hy hou nie van 'n wit woud nie. Hy hou nie van 'n skoon mond nie. Hy hou van sy groen tram en sy groen walm. Groen woud sal dit wees, het hy besluit. Wat wou wit woud? Nee, dankie.